Voor aliteit, kyk hier. Kyk hoe lyk aliteit. Vol, vol skippe, vol, vol. Vol, vol. Asai, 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 asai. Asai. Kyk hoe mooi is die nekke gebriek. Hy is die ding, hy is die ding, manne, hy is die ding, manne, hy is die ding, manne. Ja, nee, julle manne is terug. Manne, ons is net zo afgereisd, moet hulle het zeggen.